Jesus het nie agter die ryk jong man aangeloop toe hy hom gesê het. Hy het hom innig jammer gekry, maar hy het hom gelos. Die tyd het aangebreek, Jesus is op pad. Dat as die Here sê, gaan agterna, daar is tye vir sulke goed ook. Maar die tyd het aangebreek regtig. En ek het dit al die laaste tyd gedoen. Jy sê nog skaars jy wil gaan, dan sê ek, maar gaan pak, gaan. Die tyd het aangebreek. Iemand wat wil vir 'n week aanskuif, 'n maand aanskuif, jy is geroep vir sending, maar jy luister nie. Hier het hy gesê, is nie 'n maklike punt nie. Is nie maklik nie. Of jy doen dit, of jy doen dit nie. Twee disippels het by die mense se huise ingestap. My kind is op tik, dryf die duiwels uit, bekeer, en hy volg die Here of hy los. Nêrens in die Bybel, 30 dae kans, laat ek net van rook afkom, elke dag 'n bietjie minder. So die oreerder moet elke dag net 'n bietjie minder oreer. Strooi man, jy stop met die sonde en ons beweeg gaan. Dankie Willem, die Here. Maar nou, as jy vanoggend sê, ek wil die Here aanneem, ek wil hom kies. En hoor nou mooi, moenie emosioneel belaai wees vanoggend en môre het jy weer ander storieetjies hier. Want ek het net nie meer die tyd om vir 'n uur te kom luister op 'n maandag, na jy Sondag gesê het, ek wil God volg en ek wil die Here dien, dat jy dan my 'n afspraak wil hê, hoe jy vir my wil vertel hoe jy gaan nou waai. Moenie met my so afspraak maak nie, sê dit net vir die raad, ek gaan waai. Ons kan plek vir ander maak. Maak dit vir jou baie maklik. Waai, as jy wil waai. Hierdie plek is vir soldate. Slapgeit, stop nou. Ja, sal nog altyd omgee. Toe Gert inkom, ek het nie eers dag van hom gesê, laat jy waai nie. Het hom bemoedig. Daar sal altyd gebemoedig word. Maar as Gert na 'n week nog wil waai, dan moet hy waai. Dan lieg jy as jy my bel of 'n WhatsApp stuur. Ek wil 'n sendeling word. Ek wil uitreikings doen. Ek wil dit doen. Jy's 'n leienaar uit die put van die hel uit. Ek is moeg vir mense wat my kontak. Ek sal daar werk hoor by School of Fire. Ek soek net kos, maar ek wil God dien. En dan kom hulle hier aan met 'n sigaret in die mond. Dan wil jy vir my vertel jy het Jesus lief. Jy lieg. Iemand wat Jesus liefhet, sal sy lange oppas. Iemand wat die Here liefhet, sal nie loop 'n vloekie. Iemand wat die Here liefhet, doen wat hy sê. Stop met die lieg en die valsheid. En ek spreek nou oor almal en oor myself. Die valse gesigte val nou af in Jesus naam. Ook daar by die televisie, jou valse gesig val af. Jy wat jou vrou verneek skelm, jy het nou daar gesit en skelm is jy op Facebook besig. Terwyl jy na die preek kyk. Die Here openbaar dit nou. Want daai man het nie ore nie. Hy het nie ore nie. Ja, jy skrik. Jy sorg dat jy nou buite jou huis kom en my bel. Nou! Jou leienaar! Jou cheater, nou. Want anders is dit môre te laat vir jou. In Jesus naam. Hoor gou mooi. Wie wil Jesus volg en waaragtig volg? Gaan twee uitnodigings maak. Die eerste een is wie wil hom volg? Die tweede een is wie wil regtig vir hom gaan arbei? Vir hom werk. So moenie uitkom nou vir daai tweede een nie. Wie wil God volg wat voel hy is slap, hy is nie op daai punt nie, hy wil verbeter, hy wil uitstyg, hy wil God volg. Kom sommer uit. Kom uit. Daar by die huis steek jou hand op, want ons gaan baie vinnig dit afhandel. Dankie. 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 Daar's 'n probleem wanneer ons 2 jaar, 10 jaar, 50 jaar by die Here is. Dan stagneer ons. Is op vir dit. Is op vir dit. En dit wat Willem vanoggend gesê het, pastoor Willem, is waarheid. Dit is waarheid. As jy iemand kan vat om te kan bid en stilte tyd te kan hou. Nie hoeveel keer, dis wonderlik om die Bybel baie keer deur te lees. Maar as jy kan stil raak met God en kuier, baie mense sit en luister gospelmusiek en hulle lewe lyk horrible. Jy moet saam sing. Jy moet dit doen wat die woord sê. Ek hoor partykeer hoe sing ons: "I want to give until there's just no more to give." En as die kollektebordjie daarna omgaan, dan sê ons die pastoor soek geld. Jy het nou gesing, "Ek wil vir God gee totdat daar nie meer oor is in my huis om te gee nie." Maar net daarna hou jy terug. Ons moet mense betel. Ons word ook genoem bedelaars, maar vir God is ek 'n bedelaar. Is alright. Dat ons kan sending in die veld hou. Ons moet vir mense smeek dat ons geld kan, en dan het jy jou ander kant. Jy praat skaars daarvan, dan haal hulle uit. En ek kan hier name noem. Ek wil nie name noem, maar ek vat nou net vir Frans hulle. Jy kan nou praat. Hulle het niks. Dan haal hulle nog van die niks ook uit en gee. Jy kry daai mense wat hulle bly gee, al gee hulle van die niks. En God sal seën, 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 blessings, blessings. Maar mag God vandag op die synige die kraan toedraai in Jesus naam. Mag God op die wat met 'n borsie staan in hierdie land die kraan toedraai in Jesus naam. Mag God wat die onheilige wette inbring, die kraan toedraai in Jesus naam. Ons moet dit begine spreek. En dit moet begine gebeur in Jesus naam. Hoor gou mooi. Stilte tyd. As iemand, en ek sluit daarmee af, as iemand stilte tyd waaragtig reghou, sal jy hart het vir siele. Moenie vir my sê jy kuier met die koning wat net voor hy opgevaar het gesê het, "Gaan wen siele." En jy raak nie lief om siele te wen nie. As jy nie 'n sielewenner raak nie, is jou stilte tyd periodiek of van die baan of nie soos dit is nie. Ek maak daai uitlating. As jy nie siele wen nie, as jy nie 'n angstigheid daaroor het nie, as jy nie met planne voor in dag kom nie, nie vir rooies wag nie, met planne van siele wen kom nie, hoor wat ek vandag sê, ek beskuldig jou, jy daar by jou stilte tyd is groot fout. Iemand wat stilte tyd hou, sal hoor God sê, julle gedink om 'n uitreikingkie te doen. En nou gaan baie weer opstaan die week. Hoor gou mooi, ek gaan vir jou sommer reguit sê, gaan eers. Gaan raak eers stil. Moenie met planne kom nie. Gaan raak stil en kry dit. Moenie my kom beïndruk nie. Ek sê weer, jy sal nie 'n tekort hê as jy stilte tyd hou nie. Nie stilte tyd nie. Hier's mense weg laasweek wat gesê het hulle hou nie van die stilte tyd dat hulle moet forceer word om Bybel te lees nie. Niemand word hier forceer nie. Maar as jy na die plek toe kom, sal jy stilte tyd hou. Maar ongelukkig al hou jy stilte tyd, dit gaan niks help as dit nie uit jou uitkom nie. Nika salf sommer met olie. En ek gaan bid. Is hier mense wat Jesus wil aanneem? Steek jou hand op. Hoekom wil jy hom nie aanneem nie? Nee, jy hoef nie te skrik nie. Hoekom wil jy? Dink jy jy het hom aangeneem? Dink jy jy het? Jy neem hom aan, jy loop met 'n sigaret. Dink jy regtig die disippels het geloop en rook agter hom aan? Ek wil daai ding 'n slag plat slat in Suid-Afrika. Hierdie wat mense hulle self Christene noem en hulle rook. Dis strooi. Ons aanvaar so rook. Rook besoedel, maak mense dood, gee klein kindertjies emfyseem, gee mense longkanker, dan noem ek 'n Christen as ek ander doodmaak. Ek het nog nie die antwoord nie, maar ek sit die vraagteken. Ek weet nie of jy is nie. Almal wat vandag sê hulle bekeer, bid saam met my. Sê, Vader, ek kom waaragtig na U toe. Ek bedoel dit. Ek draai na U toe. Ek bely al my sondes. As ek sê alles, Here, loop ek hier uit en sê ek wil nog een keer dit doen nie. Here, ek bely vandag. Ek kies U. Ek draai na U toe. Vergewe my. Alles wat ek aan U gedoen het. Vul my met die Heilige Gees. Red my siel. Amen. Hoe kan ons uitstap na so iets? Hoe kan ons uitstap na so iets? En dan vergeet ons hom. Ek sê nou vandag vir jou, ek maak die stelling. Iemand wat sê hy dien die Here en hy het 'n verhouding met die Here en hy gaan rook. Jy lieg. Hoeveel minute gee jy per dag om alleen met twak te sit saam met Lucifer? Ek sê dit vandag oor en oor. Jy lieg as jy in 'n bar gaan sit te suip of by jou huis sit te suip, daai tyd wat jy nie vir die Bybel gee nie. Jy lieg. Daai tyd wat jy op pon kyk, jy is nie 'n kind van God nie. En as jy nie 'n kind van God is, jy gaan jy hel toe. Ek oordeel jou nie, dit is die waarheid. Almal wat wil nou, hoor nou mooi, sy gaan julle salf met olie. Sy gaan nie bid by julle nie. Ek gaan staan en goed uitspreek in Jesus naam en daar's krag in woord. Jy begin by 'n kind en jy maar God gaan werk in Jesus naam. Dankie Here. Wees daar by haar. Wees daar by haar. Dankie Here. Demone vlug in Jesus naam. Demone vlug in Jesus naam. Die vuur van God val in Jesus naam. Salf in Jesus naam. Die salwing van die Here is op julle. Die salwing is op julle. Die salwing is op julle. Die salwing is op julle. Halleluja, die salwing is op julle. Vrees gaan weg in Jesus naam. Vrees is weg in Jesus naam. Hoor gou mooi, staan net daar. Dit help nie ek spreek nie en jy hou dit nie. As jy nie die hokkie oopmaak dat die voeltjie kan uitkom en vryheid hê nie, gaan niks gebeur nie. Maar as jy gaan sit, hoekom sal mense sê nog een sigaret? Hoekom sê mense nie 'n slag? Kan ek tog net nog een keer by Jesus gaan stil raak? Kan ek nie nog een keer na Jesus toe gaan nie? Nee, ek wil nog een keer sonde doen. Ek wil nog een keer hoer. Ek wil nog een keer dit. Jy sal nog so een keer beland jy in die vuurpoel van die hel. Hier word nie gespeel nie. En julle wat vir my mense stuur, en dan sê hulle rookie en hulle drinkie en hulle dit en dit nie, hulle kom om versending te leer. En as hulle hier kom, dan vat ek hulle nog gratis. Dan steek hulle sigarette op die terrein al aan. Moenie met jou speletjies hier kom speel nie. Gaan speel op 'n ander plek by jou huis met dit. Moenie iemand onder valse voorwendsel stuur nie. Iemand wat 'n sendeling wil raak, rook nie. In die naam van Jesus. Gaan volgende. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Dankie, jy is 'n godsman. Gaan aan, gaan aan. Godsman, godsman, godsvrou. Kom, in Jesus naam. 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 Dankie. Almal wat wil 'n sendeling gaan sit, almal wat 'n sendeling wil raak, of 'n pastoor, of 'n evangelis, of 'n beraader, of iets. Jy wil vir die Here werk, voltyds of deeltyds, kom staan hier. Die ander gaan sit. Kom, staan hier. As jy wil vir God werk, kom staan hier. Kom staan hier. Jy werk miskien vir God en jy wil 'n ander level kry, dan kom staan jy hier. Die Here het nog nooit een voltyds vir die bediening geroep en hy roep hom vir 20 minute 'n dag nie. Nog nooit. God het nog nooit iemand vir 20 minute 'n dag geroep vir sending nie. Nog nooit. As God jou roep, roep hy jou. As jy net 20 minute 'n dag aan sending spandeer, is jy lui. Mense sê, Rooi, as jy jag jou mense weg. Yes! Jesus het gesê, kom agter my aan. En ek dink nogal, daar was 'n paar wat eers opgeteken in die Bybel is, wat nie gekom het nie. Amen. In die naam van Jesus. Loop hulle deur, salf hulle weer. Almal wat hier staan, dankie mevrou, jy wat kom van Duitsland, ek weet jy is jy in 'n bediening of wat nie, maar die Here, gaan jy terug Duitsland toe? Kom hier so. Ek wil ook deel wees van daai siele. Steek jou hand in die lug, steek jou hand in die lug. Here maak haar ore oop en haar oë oop en haar mond oop, en Duitsland ontvang die evangelie deur haar, dat U haar nou doop met die Heilige Gees en met vuur. Doop haar, Here, doop haar. Elke tradisie val nou van kerk. Ons glo in kerk, regte kerk, tradisie val, tradisie val, tradisie val, en sy staan op en sy sê, so sê die Here. Sy gaan nie en doen gebruike nie, sy gaan verkondig die evangelie van Jesus. Amen. Gee vir die Here 'n hande klap oor hierdie vrou. Jy gaan doen dit in Jesus naam. Salf, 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 salf. Kom, kom, in Jesus naam. Dankie. Dankie Here, jy doen goed, jy doen goed. Hande in die lug, hande in die lug. Dankie Here, U salf hom. U salf hom. Laat hom. Jy stop jou nonsens, jy hou op vrees. Jy verander pragtig. Jy verander pragtig. Hoe om Ottie met jou beginne werk het, het jy pragtig verander. Dankie vir hom Ottie wat so aandag gegee het. Steek jou hand in die lug. Jy verander in Jesus naam. Da, jy werk vir die Here. Jy boks vir die Here. Jy boks vir die Here. Dis hy. Jy besluit. Jy besluit na môreoggend toe. Wil jy huis toe? Of gaan jy bly? Wil jy skoon kom? Jy moet nou besluit. Want dan stuur ek jou om te gaan pak as jy nou wil gaan. Dan gaan pak jy nou en jou ouers kom nou. Ek hou nie iemand verder nie. Jy's 'n groot mevrou. Jy kan 'n besluit neem vandag of jy wil huis toe gaan. Dis nie human trafficking hierdie. Die Here se evangelie, maar as jy in die hel beland, sal jy vir niemand kan sê in skuld geen. Wil jy gaan? OK, steek jou hand op. Dankie vir jou besluit. Vader, dankie dat U haar aanraak. Dankie dat U haar lief is. Dankie dat U haar toevou met U liefde in Jesus naam. Ons sal vir jou baie liefde gee. Dit kan jy verseker wees. Maar dankie, dankie, dankie. Waaroor lag jy, Jood? Prys die Here. Want ek sien, wat draai jy? Nee, kyk net wat draai jy. OK. Prys die Here. Here, seën hom en gaan verkondig die evangelie in die ganse mensdom. Amen. My begeerte is dat voor hulle dood is, jy jou pa en ma sal kry waar hulle is en hulle albei na die Here toe lei. Is my begeerte. Ek het vir hom gesê as ons ry nou, ry Kempton Park toe ook. Ek en hy gaan 'n bietjie deur die strate ry. Ons gaan hulle soek. Bid saam met my. Dis een van my begeertes. Obvious as hulle kry as hulle nie al los nie. Hulle moet kom. Hy gaan nou hulle leier wees, maar hulle moet kom. Hulle moet kom skaafel en daar onder in die karavaan bly tot ons met hulle werk, né? Nee? Amen. Ai, sien, hoekom moet kinders se oë so lyk? Hoekom moet daar trane uitloop? Hoekom moet ouers kinders seermaak? En hoekom moet party kinders ouers seermaak? Hande in die lug. Hande in die lug. Klink amper of ek julle wil roof. Steek jou hande in die lug op, nie halfpad nie. Dankie Here vir haar blymoedigheid. Dankie dat sy 'n rein lewe lei. Dankie dat U haar salf en seën. Here, nou vra ek, soos nog nooit, U vuur op hierdie vrou, dat sy 'n profetes raak in Suid-Afrika en sy sê, so sê die Here. Dankie Here. Dankie, dankie, dankie Here, dankie Here. Die Here rus haar nou toe, omdat jy 'n maagd gebly het, omdat jy nie dwelms gebruik het nie, sê God, sal ek. Julle ander is vergewe, maar God sê, omdat sy geluister het van die begin af, sal ek haar oplig in Jesus naam. Hier kom die vuur. Hier kom die vuur. Hier kom die vuur. Daar is sy. Daar is sy. Sy moet stilte tyd hou, die kind. Baie. Kyk jy maar hierso. Dankie Here. Hierdie ou, het hom gejudge toe hy aankom. Toe sê ek, "Jy, jou Suidlander, jou regse," maar nou grappenderwys. Maar Suidlanders bekeer tot God, maar nou op jou besig hou met nonsens en veldkleur in. Staan net so bietjie so. Regtig? En julle wat nou God se naam, Jahwe, moet nou hierdie ekstra A bykry en hierdie ekstra H bykry en dit moet so wees en Sabbat begin eintlik presies 6 uur en jy moet die shofar so blaas en ek like shofar. Hou jou Sabbat as jy wil. Romeine 14 sê laat elkeen dit hou soos hy wil. Niks fout met dit nie. Moet net nie godsdienstig raak daaroor en in ander kele. Maar nou moet sy naam so wees. Het jy dit toe gaan vertel vir die Khoisan onder die boom in die Kalahari? Dat God se naam het nou verander hoe dit eintlik gespel moet word. Het jy dit gaan vertel vir iemand? Hou jou mond. As jy nie uitgaan nie en net met 5 mense sit en 10 mense en met jou sekte bedryf, stop dit of gaan die hele wêreld in en gaan verkondig die evangelie. Hy het nie gesê gaan verkondig sy naamspelling nie. Kom by, man. Jy is so vol godsdiens. OK. Mag God jou stuur dat jy sendling raak en sommer jy met ons varke kom boer. Steek op. Vader, in Jesus naam, salf hom, salf hom, salf hom, salf hom. Nee, wat staan, jy hoef nie te buig nie. Staan, staan, is 'n klein mannetjie agter jou. Staan. Dankie Here, u salwing is op hom in Jesus naam. Amen. Kom, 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 kom. Jy speel kat en muis. Steek jou hand in die lug. Dankie Here, ek ruk af kat en muis speletjies en opregtheid spreek ek uit in Jesus naam. Dankie Here. Dankie Here. Tyd vir grappies is verby. Hande in die lug. Hande heel in die lug. Bo in die lug. Bo in die lug. Dankie Here. Vandat hy hier gekom het, soek hy jou aangesig en hy sal dit kry. Amen. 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 Ja, jong, jong, jong. Jy moet heilig lewe. Jy doen alles reg. Maar daar is so 1, 2 oop deure. Sy was reg vanoggend. Daar is so 1 of 2 goed. En dit kom nou reg. Nou! Trap jou nie uit nie. Ek is angstig, want jy's hierdie champion. Jy's hierdie gewese rower wat nou gaan beweeg. God het so agting vir jou. Hy dink so baie van jou dat hy sommer dadelik 'n kar stuur. Hæ? Jy het eers lisensie vir 'n ex-rower 'n kar stuur. As ek die Here was, sou ek dit nooit gedoen het nie. Maar hy het jou so lief en hy sien wat is in jou. Stop met sonde. Dankie Here, die salwing is op hom in Jesus naam. Amen. Daar's sy salwing is op hom. Kom, Papa Beer, staan net so. Jy is 'n wenner. En jy bly 'n wenner in Christus. Jy gaan nêrens. God wil jou gebruik. Van die kombuis af gaan jy sendingveld toe. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Vuur in Jesus naam. Vuur, vuur, vuur. Kom maar, Hans, Hans. Hans is 'n man met toekomsplanne. Kom, Hans. Hans het 6 maande gevra, elke week gebel. Rooies, kan ek nou kom? Dan sê ek nee. Dan bel Hans weer. Rooies, kan ek kom? Julle weet nie wat agter die skerms aangaan partykeer nie. Dan sê ek nee. Dan bel Hans maar ek kan dit en dit. Dan sê ek nee. Jy kan dit en dit en jy kom nie hiernatoe nie. Hæ? Vra hom. En toe op 'n dag toe sê ek, "Oké, okay, kan jy klim sommer môre?" Ja. Aanhouer wen. Hans steek op. En nou het hy al die benaming hier oog. Hy's rooi as 'n oog. Hy kyk laat alles regloop. Oog. 'n Korte tweede oog. Hier is my linker oog. Korte tweede oog. Salwing in Jesus naam. En die Here gee ons wysheid hierdie week as ons sit watter rigting. Amen. Nog iemand? Is jy klaar? Hoekom het ons water hier? Mense vra altyd. Luister gou, in ons wêreld is baie sweterig. En omdat ons mense, dan sweet die ou se kop, daai ou se kop, en dan staan hier 'n tannie met gepomp daar. Ooh, hy kom met daai hand na my toe, daai sweethand. En dan was ons maar net af, laat die ou tannie tog hier uitvreetjie. So dit is hoekom ons dit partykeer doen. Daar's niks my fout nie. OK. Amen. Niks met jou te doen nie, hoor. Spot nie met jou. Wil Nika ook gebed hê? Jy moet ook kom en kry. Amen. Hande in die lug. 3 jaar hier. Sy doen nou haar prakties. Ons het die moeilikheid gehad hier, behalwe toe die Jood moeilikheid gesoek het. Maar sy doen nou prakties. Ons is opgewonde. Sy ran die skool as Wally nie hier is nie. Ja, ons het vanoggend van Wally vergeet. Hy is ook uit. Prys die Here. Maar weet jy wat? Ek wil vandag vir jou sê, jy's geseënd. En nou gaan ons vir jou bid. En volgende jaar stuur ons jou uit na Ewald toe. Gaan jy voltyds in sy bediening in. Maar met 'n man of sonder 'n man, ons sal nog kyk. Maar nou bid ons in die naam van Jesus, die salwing is op haar. Salwing is op haar. Amen. Kom, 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 kom. Kom, sit daar neer. Dat ons vir jou bid, die regte besluit te maak. Here, sy sê sy moet maart maand gaan, steek op. Maar sy is al 8 jaar hier, soos sy is meubelstuk. Ons weet nie. Ons wil haar graag hou, maar miskien moet ons haar hou nie. So Here, U besluit, waartoe moet sy gaan? Dankie Here. Sy hardloop nie weg nie. Sy gaan net 'n ander vlak vir die Here gaan werk. So sy hardloop nie weg nie. Amen. Dankie Here. Salf haar, salf haar, salf haar. Die salwing is op haar. In Jesus naam. En jy wag tot God jou man wys. Amen. Daar's hy. Nog iemand? Nog iemand? Of kan ons afsluit? Ons afsluit. Is daar vir jou gebid, Fredo? Kom. Kom hier so. Kom jy ook gou hier, Madeleine. Die Here wil jou verhoog en hierdie is nie 'n grappie nie. Maar hy wag tot die krokshop vol is. Dan gaan hy jou verhoog. Steek op jou hande in lig. Dis ernstig. Ek het daar gesit en dink. Toe wil ek jou skuif, toe hy praat van Coke en hamburgers. Toe dink ek, nee, dis nog jou seisoen. Dis nog nie uit nie. So maak hom vol in Jesus naam. Want dan kan die Here jou by 'n ander plek gebruik. Amen. Hy oom het dan geskimp oor die water aan mekaar, hè? OK, prys die Here. Steek jou hande op, steek jou hande op. Jy kan nou besluit. Waarvoor moet ons vir Fredo bid? Geduld, oom. OK, geduld. Sy sê geduld. Is dit reg? Vader, ons bid vir hom vir geduld, maar ons bid ook, Here, seën hom. En dankie vir alles wat hy hier doen by School of Fire. Hy is 'n sendeling in murg en been en hy doen sy werk voluit. Seën hom in Jesus naam. Amen. Dankie, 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 dankie Here. U is goed, u is goed. Dankie Here. U sal vir Struis, draai nou nie die kamera om nie. Vir Struis in Jesus naam. Halleluja. Dankie. Kom ons gaan. O, oh, kom staan nie. Ja, maal reg die week, maal reg. Nee, ons soek regmalery. Annemarie, maal reg. Annemarie en hulle twee gaan maal die week, saam met 'n span. Maal reg. Het jy geweet oor die 4 miljoen mense het jy kos gegee? Hoe voel jy daaroor? Baie, baie goed. En van hulle het nie eers toemond geëet nie. Dit maak ook nie saak nie, solank hulle net bekeer. OK, amen. Hoe voel jy oor dit? Baie positief. Ons dank die Here dat hy alles moontlik maak en dat hy die voorsiener is en dat hy almal krag gee. Almal van bo tot onder, almal werk saam. Ons dank die Here dat hy dit moontlik maak. Daai 3 mielieboere wat nou kyk, bel my in die week, ek lang julle van af, 34 ton van elkeen af. Woe, Rooies kan nie dit sê nie. Ek kan skaars vir my gesin sorg. Omdat jy suinig is, kan jy nie vir jou gesin sorg nie. Maar as jy nou begin saai, kan jy vir jou gesin sorg. Dankie. Ek bedel vir armes maklik, maklik. Ek vermoed dat die silo gaan leeg wees hierdie week. Ek jy vermoed die silo gaan leeg wees. Ek het 'n vermoede dan kom stop daar 'n lorry en maak hom vol. In Jesus naam, steek jou hande in die lug. Dankie Here, salf hulle met die meelmalery. Salf haar met die meelmalery in Jesus naam. Amen. Die Here is met julle. Dankie. God is lief vir jou. God gee om vir jou. Vat Suid-Afrika oor, vat die wêreld oor. Wen siele in Jesus naam moet nooit stop nie. Jesus like jou.